Hi, baie welkom bij nog een bespreking van ons wekelijkse les samen met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van die Psalms en ons is hierdie week bij les 5. En les 5 se opskrif is die lied van die Here in 'n vreemde land. En hierdie week se geheue teksvers vind ons in Psalm 137 vers 4. En is ook weer een makkelijke een hierdie. Hoe zou ons die lied van die Here kan sing in 'n vreemde land? Gaan het weer lees, dis Psalm 137 vers 4. Hoe zou ons die lied van die Here kan sing in 'n vreemde land? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir nog een geleentheid om die woord te deel. En waar ons die woord oopmaak en daaruit leer, wil ek jy bid, Heer asseblief, dat jy ons insig sal gee. Ons dankie ook daarvoor in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat jy saam inskakel vir vandagse les. Ek wil u net weer herinner dat ons Sabbatskool lesies, ons Afrikaanse lesies, baie van die verse van die psalms is nie die regte verse wat aangegee is in die lesboeke nie. En dit gemaak dat baie mense wat die lesies doen, verwar gaan raak. Want daar word miskien 'n vraag gevra en gevra om na 'n teksverse te gaan of 'n skrifgedeelte te gaan, dan word die verkeerde skrifgedeelte gegee en dan gaan die lesies nie sin maak nie. Asseblief, deel dan asseblief ons webtuiste met soveel as moontlik van u kontakte. Dit is sabbatskoolles.weebly.com. Daar gaan u sien dat ons die lesse gehersien het, waar u dan op die PDF kan aflaai op ons webtuiste. Kom, ek wys u gou wat ek dan daar gedoen het. U sal sien hierso, Psalm 88 vers 3 tot 12 word aangegee, maar in die Afrikaans is het vers 4 tot 13. Hierso word bijvoorbeeld Psalm 69 vers 1 tot 3 aangegee, maar dit is vers 2 tot vers 4. En dan as jy ook daarop klik, dan gaan die tekstverse vir jy oopmaak en jy kan sommer daar van die PDF af lees. Nou, dit is een baie, baie lang proces. In die eerste plek moet ons die Engels en Afrikaanse lesies met mekaar vergelyk en kyk, is die tekstverse wat gegee is in die Engelse lesboekie, dieselfde as die wat in die Afrikaanse lesboekie is. Dan moet ons naar die Afrikaanse Bybel gaan en vergelyk aan die Engelse Bybel en kyk, is die tekstverse van hierdie psalms dieselfde as het nie is nie, dan moet ons het verander. So dit vat lank, is nogal een groot proces. Bid asseblief vir ons en deel hierdie, dat daar minder mense sal wees wat gaan verward wees, want hierdie lesies is so mooi hierdie kwartaal. En dit gemaak het mense nie verstaan wat die lesies aan ons wil oordra nie. En as u voel, u wil vir ons dankie sê en 'n finansiële bydra maak, sodat ons hierdie diens kan aanmeehou, kan u gerus vir ons 'n donasie maak by die volgende bankbesonderhede. Die bankbesonderhede is ook in die beskrywing van die video hieronder. Kom ons gaan dan nou na vandag se les toe. Dinsdag 28 Januarie. In die slegte tyd. Die les vir ons bekyk na Psalm 74 vers 18 tot 22 en Psalm 79 vers 5 tot 13. Dan word jy gevra, wat is hier op die spel? Psalm 74 vers 18 tot 22. Dink hieraan, die vyand het die Here gesmaad en het dwaase volk het u naam verag. Gee aan die wilde diere die siel van u tortelduif nie oor nie. Vergeet nie vir altyd die lewe van u elendiges nie. Aanskou die verbond, want die donker plekke van die land is vol wonings van geweld. Laat die verdrukte nie beskaamd terugkom nie. Laat die ellendige en behoeftige, u naam prys. Staan op, o God, verdedig u saak. Dink aan die smaad wat u die hele dag aangedoen word deur 'n dwaas. En dan Psalm 79 vers 5 tot 13. Hoe lank, Here, sal u vir ewig toornig wees? Sal u ywer brand soos 'n vuur? Stort die grimmigheid uit oor die heidene wat u nie ken nie en oor die koninkryke wat u naam nie aanroep nie. Want hulle het Jakob verteer en sy woning verwoes. Reken ons die ongeregtighede van die voorvaders nie toe nie. Laat die barmhartighede ons gou tegemoet kom, want ons is baie swak. Help ons, o God van ons heil, om die eer van u naam en red ons en doen versoening oor ons sondes ter wille van u naam. Waarom sou die heidene sê, waar is julle God? Laat voor ons oë onder die heidene bekend word die wraak oor die vergote bloed van u knegte. Laat die gesig van die gevangene voor u aangesig kom. Laat die kinders van die dood oorbly.
naar die grootheid van die arm, en vergeld ons bure sevenvoudig in hulle skoor die smaad waarmee hulle u, o Heere, gesmaad het. En ons, u volk en die skape van u weide, ons sal u vir ewig loof, van geslag tot geslag sal ons u lof vertel. So onthou nou weer, die vraag was, wat is hier op die spel? Net soos ons allemaal probeer die psalmdichter om sin te maak van die groot strijd tussen God en die bose. Dit noem God sy onpeilbare geduld, sy oneindige wysheid en mag. Maar is juist dit wat hierdie vraag bring oor God. Want Jerusalem en die tempel van God is vernietig. En dit is een kosmische skandaal, want die naam van God word in gedrang gebring. Ook die verbond van God, die verbond wat hy met sy volk, sy belofte, sy verbondsverhouding wat hy met sy mense het, kom in die gedrang, want hulle is sy erfporsie. So die feit dat die nasies God sy erfporsie hier inval, bedreig hierdie God gegewe beloftes. Die psalmdichter herken, dat het toch die volkse sonde is, wat hierdie verbondsverhouding met God bederf het. Soos ons lees in vers 8 en 9 wat sê, reken ons die ongerechtighede van die voorvaders nie toe nie. Laat die barmhartighede ons gou tegemoet kom, want ons is baie swak. Help ons, o God van ons heil, om die eer van u naam en red ons en doen versoening oor ons sondes terwille van u naam. So hulle herken, dit is hulle sondes wat hierdie ramp gebring het. Israëlse oorlewing hang geheel en al van Godse genadige ingryping en die herstel van die verbondsverhouding deur sondebelydenis af. Belangriker as dit, nie net die oorlewing van sy volk nie, maar as die nasie se bose dade ongestraf bly, sal het blyk asof die Here sy mag verloor het. En weet julle, dit geld ook vir ons vandag, vir die moderne kerk. Deur ons sondes, ons afvalligheid, ons bose gedrag, maak ons nie net ons eie naam sleg nie, maar ons maak God se naam sleg. En dit het 'n nadelige uitwerking op ons getuienis wat ons veronderstel is om uit te dra. Wie weet hoeveel mense al 'n afkeer in ons geloof gekry het, en dit deur die optrede van 'n belydende Christen. Iets om oor na te dink, hier is een aanhaling uit die koning van die eeuwe bladsy 671. Die eer van God, die eer van Jesus Christus, is op die spel wanneer dit by die vervolmaking van sy kinders se karakters kom. Hoe verstaan jy hierdie belangrike waarheid? En watter implikasies hou dit vir jou geloofslewe in? Kom ons bid. Hemelse Vader, ons het ons al skuldig gemaak aan hierdie groot sonde waar ons oneer aan u naam gebring het. Here, ek weet ek het. En ek wil u bid, Vader, asseblief vergeef. Vergewe, Here, asseblief, want dit is slegs Jesus se verzoening, dit is slegs u, Here, wat my kan vergewe en my kan herstel. Here, help ons asseblief, dat ons getroue getuies vir u sal wees, sodat die wêreld kan sien, God is 'n God van liefde. Hy wil elke mens red. Vader, ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.